Goeiedag, my naam is Anthony September en welkom by jou reis met inspirasie. Vandag gaan ek saam met jou gesels oor jou deursettingsvermoë is belangrik. Nou dit is nou ene iets wat jy na in jou hart moet hou. Dit sal vir jou deurdra deur moeilike tye en wanneer jy goeie deursettingsvermoë het, sal jy altyd bo uitkom. Kyk, soos 'n atleet wat langafstand hardloop. Nou daardie atleet, hy of sy, moet regtig waar deursettingsvermoë het om by die eindstreep oor te hardloop en daardie atleet moet regtig waar hard oefen voordat die wedloop feitelik kan plaasvind. Net soos jou lewe is 'n wedloop. Jy hardloop die wedloop van jou lewe met volharding. Dit is wat jy elke liewe tyd moet doen. Dit sal vir jou help om boor hindernisse te kom, slaggate wat op jou lewenspad is, oor te steek en so sal jy by die eindbestemming uitkom wat jy graag wil wees. Maar weet jy, baie kere kan die lewe vir jou laat voel soos afgewaterde onkruid en dit lyk vir jou of niks wil uitwerk, dit lyk vir jou of alles in mekaar intuimel, maar jy moet een iets in gedagte hou, jy wil 'n oorwinnaar wees, jy wil by die plek uitkom waar jy graag wil wees in jou lewe en wat jy so na smag. So jy moet aanhou, jy moet voortbou en jy moet regtig waar hardloop met 'n passie. Dit is wat jy moet doen, as ook met deursettingsvermoë. Laat dit goed gaan, tot 'n volgende keer.